Die reeks oor wat God van ons verwag, pas selfbeheersing toe. Die liefdevolle goedheid van God wat verlossing bring, het inderdaad vir ons almal sigbaar geword. Dit voed ons op om die goddelose leefstyl en die wêreldse begeertes af te lê en gebalanseerd volgens die wil van God en toegewyd aan hom in die huidige tyd te leef. As 'n mens God ken, kan jy jouself dissiplineer. Selfdissipline bring weer mee dat 'n mens kan uithou en aanhou, en hierdie volharding loop uit op 'n lewe naby aan God. Iemand wat homself nie in bedwang kan hou nie, is soos 'n stad sonder 'n muur wat beskerming bied. Want God het ons nie 'n gees van lafhartigheid gegee nie, maar van krag, liefde en selfbeheersing. Ek sê, laat julle leefstyl eerder deur die Gees bepaal word, dan sal julle glad nie aan die begeertes van julle sondige geaardheid toegee nie. Ek brei my liggaam en dissiplineer dit om werklik bruikbaar te wees. Ek wil tog nie terwyl ek vir ander gepreek het, self deur God gediskwalifiseer word nie. Pas selfbeheersing toe.